Here, ek staan vanaand hier en ek is net so bewus van u grootheid en u goedheid. Here, u is waardig, u is die enigste een waardig. Here, ons kom vanaand en ons verklaar dit en my mind is so 'n bietjie gebreek vanaand, want ek staan hier en ek weet ek is so nietig en so klein en maar u sê vir my ek het waarde vanaand. U sê vir ons het waarde vanaand. U herinner my as jy 'n transaksie doen, kry jy waarvoor jy betaal. Jesus het vir jou betaal met sy lewe. As dit die enigste ding is wat vanaand gebeur, as dit die enigste ding is wat jy vanaand leer, wil ek hê jy moet weet wat jou waarde. Jesus het vir jou betaal met sy lewe. Daar is nie 'n groter prys as dit nie. Verstaan jy hoe lief het God jou? Sink dit in. Here, ons kom vanaand voor U en ons wil U net al die glorie gee en al die eer. Here, U is die een wat die hemel en die aarde gemaak het met 'n woord. U het gespreek en sterre is gebore. U het 'n woord gespreek en aarde en lewe het begin. Here, U is hierdie God wat ons aanbid en Here, en U staan stil vanaand en U kom luister en U gee om oor ons en Here, toe ons ver was, het U ons nader getrek en toe ons verder was, het U U seun gestuur om die prys te betaal om ons terug te koop. Here, ons dankie. Ons kom vanaand en ons verklaar ons is lief vir U en Here, ons kom en ons verklaar dat ons lewe is gekoop deur U, so dit beteken my lewe is U sin, doen daarmee soos wat U wil. Net soos wat U wil. En almal wat saam met my stem vanaand sê saam met my, amen. Amen. Baie dankie Brigitte en band. So. Baie welkom, is vir my so 'n groot eer om vanaand hier by julle te wees. Ons is deel van die gemeente nou al vir so oor die 2 jaar. My naam is Dawie Jacobs. Ek is nou 3 jaar hierso in George. My vrou en my 3 kinders. David is iewers, julle sal hom gesien het. Hy's die een wat hier rondhardloop. Maar en dan Lily en Danita en my vrou Bonita. So ons baie lekker om deel te wees van hierdie gemeente. Ons voel tuis hierso en ons leer hier en dis vir ons lekker om die koninkryk te bou saam met julle. Amen. So voordat ons begin, wil ek gou vir julle 2 stories vertel uit my eie lewe uit. En dis nou maar net stories uit my lewe uit en ons elkeen het stories in ons lewe. Ons almal lewe in hierdie wêreld en hierdie wêreld is moeilik. Wie stem saam met my? Hierdie wêreld kan moeilik wees. Ja, ewen die jong mense se hande is op. Die wêreld is moeilik, né? Lewe is nie maklik nie. Stem julle saam? So my pa is oorlede so Januarie 2024. So kom ek vertel jy van my pa. My pa was 'n lekker ou. Almal wat hom geken het hom gelike. Hy het gehou van braai, hy het gehou van bier drink en hy het gehou van sigarette rook en hy was altyd die bel van die party. Al sy vriende het van hom gehou, maar hy het nooit regtig gekyk na sy gesondheid nie. Ek kan nie onthou dat ek hom ooit gesien hardloop het nie. As hy gehardloop het, dan was daar iets fout, jy weet, dan moet jy saam hardloop. Maar dit was my pa, en my pa het vir jare het hy gerook en hy het toe emfyseem opgetel. Right, so vir die van julle wat nie weet wat dit is nie, as jy genoeg rook of vape, julle vape deesdae, of die nuwe ding is vape, as jy genoeg rook of vape, dan raak jou longe vol, wat is dit, vog. En dan éventueel het jy nie meer longe oor nie, en dan kan jy nie meer asemhaal nie, en dan kan jou liggaam nie meer werk nie, want blykbaar het ons liggaam suurstof nodig. En so éventueel het hy so 300 milliliter, dis omtrent soveel longkapasiteit oorgehad.
En jou liggaam kan nie hierop werk nie. Hy het toe 'n groot stroke gehad. Wat is 'n stroke in Afrikaans? Help my, 'n beroerte. Hy het 'n groot beroerte gehad. Hy het recover die beroerte en 3 maande later het hy weer 'n massive beroerte en hy's in 'n koma in. En 7 dae later het ons die masjiene afgesit en 48 uur daarna is my pa oorlede. So dis een van die stories waardeur ons gegaan het. En dit was nie 'n maklike tyd nie. Dis 'n slegte ding wat gebeur het. Sal julle almal saamstem? Ja. Volgende storie wat ek julle wil vertel is in 2019 bly ons in Johannesburg. Wie kom almal van Johannesburg af? Lekker plek, né? 2019 bly ons in Johannesburg en in 2019 is ek 3 keer het ek 'n geweer gesien so gepoint na my toe. En ek wil vir julle vertel van een van hulle. Ek en Emil Stein, Johan Pieterse en Dawie Brink klim in 'n kar. Ons almal werk by Kaleido Kerk, is deel van die AGS in Kempton Park. En ons almal klim in die kar, ons is op pad na die middestad toe. Ons gaan nou hoe gaan ons die stad verander? Government, NPO's en kerk. Daar's 'n groot conference, City Changers is die conference se naam. Ons is op pad hiernatoe, ons is aan die brand, ons gaan hierdie stad verander vir die Here. Ons gaan 'n verskil maak oral waar ons gaan en ons gaan geld kry by die NPO's en ons gaan kerke plant want die mense het die Here nodig. En dit is die antwoord vir al ons probleme, né? Nou is ons op pad en so hier in Braamfontein, wie weet waar's Braamfontein? Ja. In Braamfontein, bumper to bumper traffic. Ons staan soos, nou praat ons, niemand kyk regtig wat gaan aan nie. Volgende oomblik hoor ons net hierso teen die venster en daar staan 'n ou met 'n 9 mm. En hy point ons en daar kom 'n ander ou en hier's karre, ons kan nêrens heen gaan nie. Maak die vensters oop, dis selfone en laptops en beersies en alles by die venster uit. En letterlik, ek sal sê dit was seker, dit voel soos 'n ewigheid, maar ek dink dit was seker so 10 sekondes later toe sien ons daar, hy hardloop nie eens weg nie, hy stap so weg. Hulle stap so weg. En ons staan so en ek onthou daar was 'n dame in 'n taxi langs my en die vroutjie hou haar kop so vas en sy begin huil. En ek kan sien sy's getraumatiseer deur hierdie storie. Ons is deur hierdie massive ding en daar begin die traffic weer ry en Emil begin weer ry en daar gat ons gaan net aan. Lewe gaan aan, die gat ons in traffic. Eerslik en ons almal is so al, wat het nou gebeur? So 'n bietjie skok. En na die skok is al 'n bietjie kwaad. Nou moet julle hoor, nou is ons 4 pastore in 'n kar wat wil oorlog begin, hè. Nou wil ons nie meer vir hulle bid nie, ons wil hulle nou fivefold ministry, yes. Slegte ding wat gebeur het. Slegte dinge gebeur in die lewe. En in hierdie tyd, ek het julle gesê ek was 3 keer gegunpoint en eerslik en ek sit die een dag in my kantoor en Dawie, die ou wat saam met my was. Ek sê vir hom, "Yes man, hoekom? Hoekom laat die Here dit toe? Jy weet, wat gaan aan?" En hy sê toe vir my hierdie, hy het 'n teaching gehoor iewers en hy deel dit toe met my. En dis die teaching wat ek vanaand vir julle wil gee. Die teaching het my baie gehelp. Hierdie lering het my gehelp om te verstaan. Hy sê vir my, slegte dinge gebeur met goeie mense. En daar's 5 redes. Daar's 'n studie gedoen, Chip Ingram dink ek is die ou wat dit gepreek het, die original ou wat die navorsing gedoen het. En hy sê vir my, ek gaan jou hierdie 5 filters gee. Hy sê dit werk soos 'n filter. Jy weet as jy 'n klip bo ingooi en die filters werk so, dan as dit groot genoeg is vir die eerste een, dan val hy mos deur die tweede een en as hy groot genoeg is tot die derde een, dan val hy deur en daar waar hy vassit, dis dan hoe groot daai klip se filter is. Jy verstaan die idee van 'n filter. Hy sê vir my, gebruik hierdie filter as slegte goed met jou lewe gebeur, want dit gee vir jou 'n idee wat om te doen met dit wat gebeur het. Okay, great. So hy sê vir my die eerste rede. Eerste rede hoekom slegte goed met goeie mense of Christene kan gebeur is, kom direk van die Here af. Ek sê vir hom, nee man, direk van die Here af. Hy sê, ja, direk van die Here af. Ek sê, okay, gaan aan, ek luister. Hy sê vir my, kom ons gaan terug na die Bybel toe. Hy sê vir my, kom ons dink gou aan Jona. Here sê vir Jona, gaan na Ninive toe, né? Jona sê nie, hy is lus nie, julle ken die storie. Eventueel slegte dinge gebeur, hy kom in 'n storm, die ouens gooi hom van in die see in, 'n groot vis sluk hom in, en daar sit Jona in
'n vis se maag kan nie baie lekker wees nie, nê. Wie stem saam is 'n slegte ding wat kan gebeur met jou. Ek dink hy sit daar en hy dink, Heer, wat het ek gemaak? Wat gaan hier aan met my lewe? Hoekom laat U dit toe? 3 dae later spoeg die vis hom uit op die strand en hy besluit nee, hy gaan luister wat die Here sê en hy gaan na Ninive toe en hy gaan maak 'n verskil. Ander storie, Josef se broers vat hom, hulle hou nie van hom nie, hulle gooi hom in 'n put, hy toe jammer, haal hom uit, verkoop hom as 'n slaaf. Josef word toe later in die tronk gegooi daar in Egipte waartoe hy gaan. En in hierdie sit hy en hy sê, Here, hoekom laat U toe dat hierdie goed gebeur? En dit is moeilik om die Here se prentjie te sien vir jou lewe in die moeilikheid. Ek het 'n paar sulke gevalle in my lewe gehad wat slegte dinge gebeur het, maar in die oomblik weet jy nie hoekom die Here toelaat nie, maar as jy terugkyk, dan is dit soveel makliker om die Here se hand te sien. Iemand dit al ervaar? So die Here het 'n plan met jou lewe. En as jy buite sy plan is, gaan hy laat partykeer, sal hy laat slegte goed gebeur, sodat jy weer in sy plan kan kom. Sodat sy sovereign plan met jou lewe en in die wêreld kan geskied. Natuurlik kan ons dink aan Jesus. Plan dat Jesus gekom het, is om te sterf op die kruis. Dit was nie vir hom lekker nie, dit was 'n slegte ding wat gebeur het. Maar dit was deel van God se plan. Kom ons lees gou die skrifvers daar. Genesis 50 vers 20. Dis nou Josef wat daar praat, sy broers is hier voor hom. En hy sê, julle wou kwaad aan my aandoen, maar God wou daarmee goed doen. Hy het gesorg dat daar 'n groot volk nou in die lewe gebly het, so die Here se wil het gebeur. Die Here dink anders as ons. Die Here sien 'n ander prentjie as ons. Jy kan nie, hulle sê mos partykeer as jy in die bosse is, al wat jy sien is net bome, nê, maar daar is 'n woud. Jesaja 55, my gedagtes is nie julle gedagtes nie, en julle optrede nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoor is die aarde, so is my optrede verhewe bo julle optrede en my gedagtes bo julle gedagtes. Ons sien nie altyd die groot prentjie nie, maar as ons terugkyk, sal ons die prentjie sien en God se wil in ons lewe sien. So dis die eerste rede. Slegte goed kan gebeur, is die wil van die Here. Stem almal saam met my? Tweede rede. Direk opposite. Tweede rede is die vyand, Satan, die duiwel. En hierdie is sommer net 'n maklike rede, dis nie so diep teologiese rede nie. Duiwel is kwaad, duiwel is evil, die duiwel is die duiwel en daarom wil hy wil jou aanval. Hy's nie 'n happy ou nie. Hy loop rond, dis daai ouetjie wat kwaad is vir die wêreld, hy skop net die lamppale om, julle ken daai ouetjies, né? Julle jong ouens. Ken julle sulke ouens? Stap met rond en skop karre en net kwaad vir die lewe. Dit is die vyand. Hy doen slegte goed net omdat hy wil. Die Here, die Bybel waarsku ons ewen daarteen, né? It's my amazing hoe mense, ek hoef my na die volgende slide toe gaan, dankie Daniel. It's amazing hoe die mense altyd die Here wil blameer vir alles wat verkeerd gaan, né? Hoekom laat die Here dit toe? Maar die Here het ons gewaarsku dat daar as 'n vyand wat dit wil doen. Johannes 10 vers 10 sê die dief kom net om te steel en te slag en uit te roei en ek het gekom sodat julle 'n lewe kan hê en dit in oorvloed. 1 Petrus 5 waarsku hy ons wees nugter, wees wakker, julle vyand die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. En dis die gedeelte waar hy vir ons vertel om ons wapenrusting aan te trek. So die Here het ons gewaarsku. Kyk, almal stem saam, dit kan die vyand wees, net omdat hy kwaad is, net omdat hy wil is, dis die tweede rede. Derde rede, hierdie is 'n bietjie meer 'n teologiese rede. Derde rede is ook die vyand, dis ook Satan. Maar hierdie is vir 'n ander rede. Hierdie is vir 'n rede van geestelike oorlogsvoering. Daar's nou 'n oorlog aan die gang. Toe Amerika besluit het, hulle gaan vir, wat is dit, Irak, né? Iran, waar is ons nou? Iran, ek kyk nie nuus nie. Toe Amerika besluit het, hulle gaan hulle inval, het hulle gesê, o nee, kom maar. Nee, hulle het nie. Hulle teenstand gebied, né? As jy in die wil is van die Here, sal daar teenstand wees. Die vyand het nie 'n keuse nie. Jy is besig om grond te wen vir die koninkryk van die Here. Jy is besig om
om 'n verskil te maak daar waar jy is. En die vyand hou nie daarvan nie, so die vyand gaan opstaan en hy gaan terugkom. Stem julle saam? Hy gaan teenstand bied. Vyand gaan teenstand bied. So ek wil hierdie stukkie lees. Storie wat ek daar wil gebruik is Paulus. Twee verskillende brille. Dan weet jy raak uit, né? Storie wat ek wil gebruik is Paulus. Paulus het 'n oomblik met die Here. Hy's eintlik besig om die kerk te vervolg. En hy het 'n oomblik met die Here en sy hele lewe verander en hy besluit om te doen wat die Here wil hê hy moet doen. En daar verander sy lewe. Hy is geslaan, hy is in die tronk gegooi. Die teenstand het gekom. Slange het hom gepik, hy het daar 'n skip gesink. Maar daar waar hy gegaan het die vyand teruggekom om terug te fight. Efesiërs 6 vers 10 sê verder nog, dit soek julle die krag van die Here en sy groot mag. Trek die volle, sorry, jy kan daai ene vir my skep. Daaronder. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag en gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. Right, so die eerste rede is, kom van die Here af. Tweede rede is die vyand, net omdat hy kwaad is. Derde rede is die vyand, geestelike oorlogsvoering. Kyk, die vierde rede, en hierdie is die een wat niemand van hou nie. Wie het al daai gedoen? Wie het al in slegte omstandighede gekom wat hulle daai gedoen het? Ja, dis almal, né? Ek sê altyd, as ek by hierdie punt kom, dan sê ek, imagine ek gaan hier uit en ek gaan kry vir my 'n bottel brandewyn en ek drink die hele ding op en ek spring daar op 'n motorfiets en ek jaag hier teen oud en ek koop pas uit en ek slat die kant raak en ek val en ek breek daar lê my been, hy's af. Dis 'n slegte ding wat gebeur, né? Almal sê dit is nie lekker nie, dit moet sleg wees. So, kan ek die Here blameer vir dit? Kan ek die vyand blameer vir dit? Kan net myself blameer vir dit? Elke besluit wat ons neem, het 'n konsekwens. Ek kan vir my na die skrifgedeeltes toe gaan daar. Galasiërs 6 vers 7 sê, moenie julleself mislei nie. God laat nie met spot nie. Wat 'n mens saai, sal jy ook oes. Spreuke 19:10 sê, sy eie dwaasheid bring 'n mens op die verkeerde pad en dan is hy kwaad vir die Here. Sy eie dwaasheid, maar dan is hy kwaad vir die Here. Hoe kan die Here dit toelaat? Hoekom kan die Here laat dit gebeur? My been, ek het hom nodig gehad. Maar as kwaad vir die Here uit, as eie dom besluit uit. Die Here is regverdig. Ons maak foute. En daar's altyd 'n prys. Sonde se prys is dood, né? Okay. Ek het 'n vriend, ek wil vinnig hierdie storie vertel. Dit gaan nie lank wees nie. 'n Vriend by die kerk, ek werk by die kerk, al kom 'n ou by my aan, en ek gaan nou nie sê wat hy verkeerd gedoen nie, maar hy kom by my aan en hy vertel vir my sy storie. En toe hy vir my sy storie vertel, toe wil ek hom eintlik te lyf gaan, dis hoe kwaad ek was vir hom. En hy het niks vir my gedoen nie. Dadelik sê ek vir die Here, Here, hoekom steur hierdie ou op my af? Hoekom in daai oomblik? Ek is eintlik besig by die Here meer as wat ek vir hom luister, want ek is so kwaad, ek kan voel, hoe wil ek oor my desk hierdie ou net tackle. En die Here sê vir my in daai oomblik, hoekom dink jy sy sonde is groter as joune? Omdat dit jou 'n bietjie kwaad maak oor dit wat hy gedoen het. Sonde is sonde. En die Here praat met my en ek stop hom. Ek sê vir hom, Wandrey, stop. Ek sê vir hom, Paul, ek moet nou eers confess. Ek is so kwaad nou dat jy vir my vertel wat jy gemaak het, dat ek wil eintlik jou te lyf gaan. Die ou skrik amper, hy sê, jy kan my maar slaan, pastoor. Ek sê, ek gaan jou nie slaan nie, ek gaan nou vir jou bid. Ek sê vir hom, die Here het jou vergewe, maar daar's 'n prys wat jy gaan betaal vir jou sonde wat jy gedoen het, vir die wet wat jy gebreek het. Hy was in 'n moeilike tyd, hy was besig met daar was 'n hofsaak teen hom oor dit wat hy gedoen het. En hy vra vir my, ek moet bid vir hom. Jesus, nou sit ek, Here, hoe bid ek vir hierdie?
Ek weet wat hy gedoen het, en ek weet daar's 'n prys wat hy moet betaal, so wat bid ek? Ek sê die Here, laat U wil geskied. Here, U is 'n regverdige God, laat U wil geskied. Dis wat ek vir hom gebid het. Wanneer hy sit vandag in die tronk, hy betaal die prys. Het die Here hom vergewe? Die Here het hom vergewe vir wat hy gedoen het, maar is daar nog 'n prys wat hy moet betaal? Hy sit vandag in die tronk. Dawid het 'n fout gemaak met Batseba. Dis wat daar in 2 Samuel 12 staan. Saam ken die storie, né? Dawid het 'n fout gemaak. Die Here het hom vrygespreek, want hy het vergifnis gevra, maar hy het 'n prys betaal. Hy sê die prys is hoog. Hy het sy vrouens verloor teen ander mans en hy het sy seun verloor. Sy seun is dood as gevolg van die sonde wat hy gepleeg het, want daar's altyd 'n prys. So ek wil vir julle sê, dink 2 keer voordat jy iets doen, moenie dom besluite maak nie, want dom besluite, daar is 'n prys. Gaan wanneer hy hemel toe? Ja, wanneer hy gaan hemel toe, en dit is 'n gesprek wat ek en hy baie gehad het, want hy het baie geworry, gaan hy hemel toe? Ek sê, Paul, het die Here aangevat, die Here het gesterf vir jou sondes ook, jou sondes is nie groter as myne nie. So hy's gered, maar daar's 'n prys om te betaal. Dom besluite. 5de rede. Ons lewe in 'n gebroke wêreld. As jy gaan lees in Genesis, appel is geëet, sonde het ingekom, dood het ingekom. Daar's oorloë. Daar's geboue wat in mekaar geval het hier in ons eie dorp waar mense dood is. Daar's ongelukke wat gemaak word. Jy ry op pad kerk toe, sideswipe 'n bus, 'n kar, mense gaan dood. Daar's ongelukke wat gebeur. Siektes kom in. Sien, voor die sondeval, as ons in 'n verhouding so met God dat was baie mense wat glo Adam en Eva sou nooit dood gegaan het nie, ons sal vir altyd gelewe het saam met God in die tuin van Eden. En ek hou van die idee daarvan, ek glo dit ook. Maar na die sondevloed, na die sondeval, het die dood ingekom. En daar's mense moet doodgaan, anders het ons vir altyd gelewe, né? En dis die gebroke wêreld waarin ons lewe. Jesus het gepraat, hulle het vir Jesus gevra, Here, daar het 'n gebou geval in Jerusalem, en hulle vra vir Jesus, is dit omdat hulle gesondig het? En Jesus sê vir hulle, nee, dit gaan nie oor, daai 18 is dood, dit gaan nie oor dat hulle sonde gedoen het nie, dit is net 'n ongeluk is waarop dit neerkom. So daar's 5 redes hoekom slegte goed gebeur met goeie mense. Eerste een is, kom van Here af. Vyand. Derde een ook die vyand, maar geestelike oorlogsvoering. 4de een, jou eie dom besluite. En die 5de een is, ons bly in 'n gebroke wêreld. So, ek wil net gou terugtrek na my 2 stories toe wat ek vertel het. Eerste storie het ek vertel, my pa is oorlede aan emfyseem. Was dit die Here? Was dit die vyand? Geestelike oorlogsvoering? Of was dit eie dom besluite? Tweede storie wat ek vertel het. Ons is op pad om 'n verskil te gaan maak. Was dit die Here? Was dit die vyand? Of was dit ook geestelike oorlogsvoering? Ek hoop hierdie tools kan julle help. Want as jy weet waar die oorsaak van die moeilikheid of die slegte ding vandaan kom, dan weet ons hoe om te reageer, né? As jy bid oor die saak en jy vra vir die Here, Here, is dit van U af? Is ek buite U wil? Is dit hoekom hierdie ding met my gebeur? Bevind ek myself in die put of in die vis se maag, want ek is nie gehoorsaam tot U plan vir my lewe nie? Is dit hoekom ek hier is? Dan kan jy maar stil raak by die Here en weer in sy wil kom. Of jy kan sê, is dit van die vyand af? Is dit net evil vyand aanval? Of, en ek hou van hierdie ene, is dit 'n geestelike oorlogsvoering? Is ek besig om so 'n impak te maak in die koninkryk vir die Here,
dat daar teenstand moet kom. Ek wil vir jou sê, as jy nie teenstand kry nie, step it up a notch. Of jy kan sê, Here, is dit my eie dom foute? Of ons bly in 'n gebroke wêreld, natuurrampe gebeur, mense gaan dood. Maar dis die 5 filters, maar ek wil vir julle net vanaand gehou so 'n bietjie empower. Ons is die liggaam van Christus hier op aarde, né? Ons almal weet dit, almal verstaan dit so. Ons is die Here se hande en voete hier op hierdie aarde. Het jy by die Here uitgekom? Was dit soos Paulus? 'n Oomblik, Here het homself verskyn aan jou, en jy het met die Here direk gepraat, en jy het tot bekering gekom, of was dit deur 'n mens? Ek persoonlik, het was dit deur 'n mens. Iemand het vir my vertel, Here het my lief. Ek het gereageer op dit. As daai dit nie gedoen het nie, sou ek nooit miskien tot bekering gekom het nie. Ek wil vandag vir jou sê, as jy hoor iemand vra hierdie vraag, hoekom? Hoekom laat die Here dit toe? Is die Here dan nie goed nie? Is die Here dan nie liefde nie? Is die Here dan nie lief vir mense nie? Is die Here dan nie lief vir my nie? Hoe kan hy dit toelaat? Dan kan jy hom hierdie 5 antwoorde gee. En hopelik kan dit hom help. En jy kan hom empower. Maar eintlik wil ek vir jou sê, dit is daai ou se manier om te vra vir hulp. Dit is daai ou se manier om te sê, dat iets in my lewe gebeur, dat iets terrible, ek gaan nou deur 'n moeilike tyd. Ek is nou in 'n storm. Hoe kan die Here dit toelaat? Ek het 'n vriend verloor in 'n ongeluk, of iemand is dood aan kanker, of ek het my werk verloor, of ek het nie geld om vir my kinders te skoolfonds te betaal nie, of wat ook al dit is. Hou daai vraag, want hy is besig, hy is heiliglik in 'n storm. Hy is heiliglik in 'n storm, en dit is ons verantwoordelikheid om 'n verskil te maak. Dit is ons verantwoordelikheid om saam met hom te bid. Dit is ons verantwoordelikheid om te luister en saam met hom te bid daaroor. En saam met die ou se hand te vat en sê, die Here is met ons. Die Here sal jou nooit los nie. Soos ek nou hier bid, en hierdie was nie deel van my afsluiting nie, maar die Here herinner my net aan daai storm in die boot. Jesus lê in slaap, daar's 'n massive storm, almal dink hulle gaan verdrink. Dan maak die Here wakker en sê, Here, ons gaan vergaan. Hoekom laat jy dit toe? En hy sê, raak rustig, die klein gelowiges, en hy bid, en hy bestraf die storm, en dadelik raak dit stil, en ek wil vanoggend vir julle vanaand, ek wil vanaand vir jou sê, dis ons rol. Gees van die Here lewe binne in jou, en as iemand deur 'n storm is, wil ek hê julle moet dit acknowledge, dat jou broer of jou suster is in 'n storm. En stop en luister, en die Bybel sê, lê jou hande op hom en bid saam met hom. Van nou nie hierdie regtig uitrek nie, maar gevra dat julle oë sal toemaak op hierdie oomblik. Ek weet vir 'n feit, daar's van julle wat nou, heiliglik, nou, soos wat jy is jy in 'n diep storm. 'n Groot storm in jou lewe. En jy het hiernatoe gekom om vanaand te hoor wat sê die Here. Hoekom het hy dit toegelaat? Jy's eintlik 'n bietjie kwaad. Jy's bietjie kwaad vanaand vir die Here. Ek is jammer julle gaan daardeur. Ek weet nie wat julle storie is nie, maar
Die Here se hart is ook gebreek vir waardeur jy gaan. Ek beloof jou. Here, ek sien soveel vrees en hartseer en gebrokenheid op hierdie oomblik, Here, en ek vra dat U sal kom stil staan. Ek gaan net vra dat julle weer julle hande sal ophou. En as jy nog nie hand opgesteek het en jy wil nou, doen dit. Nou gaan ek vir van julle om daai mense vra om net, sit dit jou skouer, hande op hulle. Ons gaan vir hierdie mense bid vanaand. Staan op as hulle te ver is. Here, dankie vir U teenwoordigheid vanaand hier in hierdie plek. Here, dankie vir U Gees wat werk vanaand in mense se lewens en dankie vir 'n openbaring in mense se hart. Here, ek voel daar seer en pyn wat al diep ingesetel is, Here. Jare. 'n Kwaad wat al vir jare aangaan. 'n Seer wat van jare af kom. Here, en ek kom vra dat U vanaand hierdie mense sal bevry van dit in hierdie oomblik nou, bid ek dit in Jesus naam. Here, dankie dat U hulle kom vrymaak in hierdie oomblik, Here. Vrymaak van die seer, vrymaak van die kwaad, vrymaak van die haat. Vrymaak van die siektes. Here, ek bid vir 'n renewal of the mind, Here, dat mense sal opstaan met 'n nuwe hoop om te weet dat U is in beheer. U is op ons bootjies, Here. Ons is in 'n storm, maar U is in ons boot. Here, ons draai in hierdie oomblik terug na U toe en ons vra, Here, asseblief, word wakker. Ek kan nie meer nie. Here, en ek vra dat U nou in elkeen se boot sal opstaan en die storm sal kom stilmaak in hulle lewens. Here, laat ons sal verbaas staan. Wie is U? Wie is hierdie man Jesus? Wie is U? Laat in hierdie situasie wat ek gedink het ek sal nooit uitkom nie, dat dit stil is. Dat daar deurbraak is. Here, ons dankie. Here, ons dankie vir die goedheid en vir die getrouheid en die liefde. Ons dankie dat U stil staan by elkeen van ons vanaand. Ons dankie dat U ons so lief het. Dat U die ultimate prys betaal het vir ons. Vir my. Karavasi enderene, shia benderene, korobasi ende. Ravanderena, shia benderene, korobasi ende. Shia benderene, karabasi ende. Shavanderena, korobasi enderene, riva. Here, ons dankie vir hierdie liggaam waarna U ons geplaas het, hierdie kerk waarna U ons geplaas het. Dankie dat ons as 'n gemeenskap kan wees. Here, dankie dat ons sien U werk in ons en deur ons.
Here, mag ons die hande en die voete wees. Here, ons staan vanaand hier en ons sê, Here, hier's ons, hier's my lewe. Doen daarmee wat U wil. Here, mag U wil geskied. I submit to your plan. Here, dankie dat U met ons is as die vyand kom. Dat ons weet ons kan staan op U regverdigheid en U liefde en U geregtigheid, want U is met ons. En wat ook al die vyand doen, kan niks gebeur nie, want U is met ons. As U vir ons is, wie kan teen ons wees? Here, dankie dat U nou mense vrymaak van slegte besluite, verslawings in die naam van Jesus. Dankie vir die vryheid van dit. Here, mag ons stap in die pad wat U vir ons gepad het. Romeine 8 sê, ek kon nie vir julle jok nie, Romeine 8 sê, ons weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. And we know that for those who love God, all things work together for good. For those who are called according to His purpose. Here, maak nie saak wat so slegte goed kan gebeur nie. Goeie goed kan daar uitkom. Here, ons dankie. Ons dankie dat U alles vat, die goed en die sleg, en dit gebruik vir U wil. Here, help ons net om te vertrou. Help ons om te vertrou op U, dat ons weet dat U plan soveel beter en soveel groter vir ons lewe is as wat ons self kan dink. Here, ons loof en ons prys U naam en ons dankie vanaand. En ons almal sê, Amen. Amen. Here, dit is regtig vir my voorreg vanaand om saam met julle hier te wees en ek weet, daar gaan bevryding wees vanaand. Daar is ek is so excited om te hoor wat die Here gedoen het in julle lewens. Baie, baie dankie. Mag julle 'n geseënde week hê. Veilige ry. Sien julle volgende keer. Name is power, your name is healing.